Ek gaan een aand na dansparty en ek neem my meisie mee. En daarna stap ons koffie toe, laat ek haar kos kan gee. Ek neem haar in my Maxim en ek vra wat sy wil hê. Sy sê sy het nie honger nie, maar oor my hale meer. As ek jou sê wat sy wil hê, dan sal jy my nie glo. Sy vra na 100 oesters, dit was net om te proe. Een skorrel ham en eiers, alles lekker hard gebak. So is die pret, want ek het maar net 10 cent in my sak. Sy sê sy het nie honger nie, haar appetijt is sleg. Sy daarna 7 chops gevra en sy steek dit maklik weg. Sy het 'n grote friet van spys, so gou as jy kan dink. Sy sê sy het nie dors nie, ja, maar toe begin sy drink. Sy vra champagne en brandewyn, dis alles baie duur. En toe nog ook een koppie vol elk van 50 bottels bier. En toe nog 'n tot van elke soort wat staan net op die rak. So is die pret, want ek het maar net 10 cent in my sak. En naderhand moes ek betaal vir al die kos en drank. Ek gee die man my shilling, toe hoor jy een geklank van die borrels en die glasse, toe hy oor die toonbank spring. Hy gryp my aan my boortjie beet, dit is 'n hele nare ding. Hy het my op my kop geskop en hy klap my op my mond. My oog is blou van 'n vreeslike hou en hy smyt my op die grond. My arm en neus is plat gekneus en ek voel net baie swak. Wat beter vir my om thuis te bly met my 10 cent in my sak. Dankie vir die aand. Sy skryf my 'n briefie, sy sê my liewe chum, kom haal my môre asseblief, want ek het 'n goeie plan. Ek voel net baie honger en ek hoop dat jy vir my môremiddag na die koffie neem, dan is ek baie bly. Ek skryf weer terug aan haar, jy moet dink dat ek is gek. My oog is blou, my kop is plat en ek het een skewe bek. My rug lyk net soos rou vleis met 'n pleister opgeplak. Ek is nie gek, want vandag het ek nie 'n ou lap in my sak.